Ek het gereken vanoggend, aangesien ons baie om te doen met eiendomme vanoggend, het ek gereken om vanoggend reeds oor eiendom te praat as 'n beleggingsmoontlikheid. Nou, eiendom soos enige ander belegging het voordele en nadele. Kom by die voordele van eiendomsbelegging. Die een is daarvan, dit hou gewoonlik trant met inflasie. So dit styg ten minste teen die pas van inflasie. So jy kan beskerming word teen inflasie. Nog 'n voordeel, jy kan gewoonlik teen eiendom leen. Sogenaamde gearing. So jy kan eiendom gebruik om teen te leen. Dit is ook sekerlik 'n groot voordeel. En nog 'n voordeel, jy het 'n plek nodig om ernstig te gaan bly en selfs mense wat 'n strandhuis koop wat nou nie noodwendig 'n goeie belegging is byvoorbeeld nie, maar dit is goed vir die familie. En dis die tog die rede hoekom mense lewe. Jy lewe om die lewe te geniet. Jy kan mooi foto's van die familie daar gaan leen. So dit is die groot voordele van eiendom oor die algemeen. Eiendom het egter 'n klomp nadele ook. Een van eiendomstransaksies of eiendombeleggings is baie onlikwid. Dis baie moeilik of daar's baie min likwiditeit in eiendomtransaksie. Die tweede een is die transaksiekoste in eiendom is gewoonlik baie hoog. Die derde ding is van eiendom is dat jy het allerlei probleme in terme van onderhoud en in terme van die invordering van huurgeld byvoorbeeld van eiendom en dit is ook 'n groot negatief. So, maar van daardie negatiewe kan mens natuurlik oorkom. Jy kan byvoorbeeld as jy 'n eiendom wil belê, dan gaan belê in genoteerde eiendom. Daar is die likwiditeit baie hoër en die transaksiekoste is heelwat laer. Daar's 'n moontlikheid om 'n eiendom te belê. Maar op die eind gaan dit maar daaroor, soos wat ek gesê het, of jy die lewe wil geniet, al dan nie. En as mens bietjie rondsoek, veral in die huidige hoë rentekoersomgewing, dan is daar seker 'n klompie winskopies te koop, so gaan soek rond. Maak seker jy doen die huiswerk, maak seker jy daai lening al klaar goedgekeur indien jy eiendom wil gekoop en dan maak jy jou aanbod ernstiger by eiendom as jy op 'n eiendom afkom wat jy dink 'n baie goeie koopie is. En soos hulle altyd sê, dit gaan eintlik maar op die eind net oor een ding en dit is location, location, location.